Hoeenaand tot by die heerlike Dinsdag aand einde van Junie. Die van julle wat my nou nie kan sien nie, want nou het ook 'n klankbaan van hierdie video gemaak. Ek is heerlik warm aangetrek, serp op my nek. Eerste keer wat ek nou wintersklere aantrek en uh hoend het vir my aangetrek, so ek ek neem aan dit lyk goed. Ek moet maar gaan soos wat my uh uh mode adviseur vir my sê. Maar in elk geval ons is vanaand weer hier en die aand oordenkings is ons besig om te kyk Daar is maniere waarop die Here manne en vroue geroep het in die skrif. En nou ek myself kan ook identifiseer van wat die skrif vir my sê en hulle ondervinding en getuienis ook. Want jy weet elkeen van ons as kinders van die Here is, is geroepenis. Die Here roep ons, hy red ons siele maar hy roep ons ook in terme van die gemeente en ook in die omstandighede waar ons onsself bevind. Roep hy ons vir 'n spesifieke taak onder andere om mense te vertel van die Here Jesus en ons getuienis lewe so te lewe as kinders van God in die liggaam van die Here Jesus ook. Mag die Here vir ons seën. As ek dan net nou gaan kyk na 'n gedeelte hier uit Handelinge hoofstuk 9. Ons gaan kyk na die roeping van Paulus. Die roeping van Paulus daar op die Damaskuspad en ek wil graag vir julle voorlees vanaf hoofstuk 9. Ek wil vir julle lees vanaf vers 3 van Handelinge. Die Bybel sê vir ons in vers 3 Toe hy op sy reis na Betdemas gekom het, daar skien 'n lig uit die hemel op hom gestraal. En uit die grond neergevalle 'n stem hoor sê: "Saul, Saul, waarom vervolg jy my?" Die eerste keer wat God met hom praat, "Waarom vervolg jy my?" En onmiddellik dan vers 5, "Wie is U, Here?" vra hy toe. En dan die verklaring van Christus, "Ek is Jesus," antwoord hy, "Dit is vir my." wat jy vervolg vers 6 staan dan op en gaan na die stad toe en daar sal vir jou gesê word wat jy moet doen ek wil graag met die gesels oor wat met Paulus gebeur het daar op die Damaskuspad en die verandering wat hy beleef het en ek wil dit graag afspeel teen die gedagte van hoe sien mense iemand wat God dien en nie dien nie en hoe sien so 'n persoon terwyl ek God dien of God net dien. Hoe sien hy mense? So ek wil dit omdraai. Vry, vrydag as ek weer met u praat, maar vanaand het hulle gedag met die gesels oor hoe sien ons mense? Voor en na ons verhouding met die Here Jesus Christus. Graag begin deur te sê ek glo nie Paulus was 'n slegte mens nie, van die begin af nie. Paulus het ywerig die eer van God beskerm. Trans jy kan nie verstaan waarom daar iemand is wat sê dat hy's die seun van God nie. Hy het ook gehoor hierdie man praat van dat hy sal die tempel afbreek en weer opbou. En hierdie volgelinge van hierdie gesoenande Jesus en nou wat hy van hulle wat hulle sê van hom kan dan nie pas in sy raamwerk van hoe hy God sien nie. Hy was nie 'n slegte mens nie. Die Bybel sê vir ons daar of die gedagte kom baie spesiaal uit En versts enigheid as ons dink hoe uit die mense sien voor sy bekeerding, hy sien as mense wat vervolg moet word. En hy het genoeg Bybelse bewyse van wat hulle wat met hulle aangeval, hy almal gestene word. Hy staan juis daarby, as Stefanus gestene word, is hy by daar, hy pas die klere op. Hy het dit afteken dat Stefanus dood is. Hulle het gestene geraak. Hulle plaat lastelik teen God. Die Bybel sê vir ons hier in hoofstuk 9 vers 1, hy het so 'n besetene, het hy briewe aangevra om van hierdie mense ontslae te raak en dan kom die Here Jesus en hy Openbaar hom baie spesiaal aan Paulus. Here, wies u vraai? En dan hoor hy die stem sê ek is Jesus. Ek is die een wat jou vervolg en skielik val sy hele lewe voor hom op. Ek dink in daardie oomblik toe hy blind geword het van die helder lig en van die skil op sy oë soos as hy skrif ook sy iets sê het op op op, op sy oë gekom. En ons gaan nou nie betrokke raak oor wat dit was nie. Maar ek dink in daai oomblik het hy sy hele lewe voor hom gesien. Ek ek sien miskien hoe hy vir Stefanus sien hoe Stefanus sterf met asendware loflied voor die aangesig van God. Sê Vader vergewe hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie. En hy verstaan dit nie, maar daai oomblik moes iets wonderlik in Paulus se lewe gebeur het. Dat hy waarlik waarlik tot bekering kom. Na sy bekering verander hy heeltemal anders. Hy wil nie meer hierdie Christene doodmaak nie. Hy wil hulle beskerm, hy wil hulle leer. Ons lees van sy benoudheid ook daar in Handelinge hoofstuk eh, 26 is dit interessante baie baie spesiale gedeelte as hy homself moet verdedig voor Agrippa. Lees ons dan van van waarheid dan voor Paulus staan voor voor Agrippa staan en Agrippa dan in vers 28 vra hom sê vanhoofstuk 26 sê hy 'n grap as hy het te vir hom jy dink seker jy sal my gou-gou 'n Christen maak as jy sien die pleit dooi van Paulus na die getuienis van Christus dat hulle tot bekering moet kom jy beweenig wat byna sê hy dan in vers 29 kyk na die eiwer van Paulus sê hy sê of dit goue of langer gaan duur antwoord Paulus ek bid dat nie net u nie maar almal vandag wat na my luister sal word soos ek is natuurlik sonder hierdie boeye want hy was 'n gevangene voor hulle die kinders van God sou word. sien jy die ywer van Paulus? Wanneer die Here ons roep, verander ons houding teenoor mense. Die liefde van die Here Jesus Christus dring my vir my se sterwe wins. En uh, en die lewe is my so spesiaal rondom die lewe wat ek, ek vra dat die Here my as 'n gesalfde geroepen, en geroepene sal uitstuur om manne en vroue te vertel van die Here Jesus Christus. Sit hoe jy dit voel? Kyk dan die mense rondom U. Kyk hoe dit dat die mense rondom U met die oë van ons Here Jesus Christus. Dan hoor ons se God sê Jerusalem, Jerusalem, hoe dikwels het ek na jou geroep, maar jy wou nie. En ons sal aanhou en aanhou en aanhou om die om die glorie en die liefde van ons Here Jesus te verkondig. Kom ons bid net saam. En so jemelsse Vader, dankie vir die voorreg dat ons ook U stem gehoor het in daardie wonderlike nag of dag toe ons harte kom aanraak het. Dankie dat u ons se kinders verklaar en dat ons die voorreg het om die kosbare liefde en die boodskap van verlossing en lewe te kan verkondig. Seën my vriende en almal wat luister na hierdie klankinset en kyk na hierdie video. Seën van ons Here dat ons sal hoor as Hy ons vernaam te roep, dat ons nie sal stil bly nie. Want dit gaan aan om die glorie te verkondig. Die glorie wat sê dat Hy ons liefhet en dat Hy ons genadig is en dat die ons siele wil red, ons eer dit daarvoor. Amen. Die Here seën vir u. Want dit lyk vir my as ons hierdie visie in ons harte het en ons raak er gefokus vir die Here Jesus Christus, dan verdwyn alles rondom ons. Dis net mis vir die son verdwyn dit. Want ons het net een doel voor oë en dit is ons Here Jesus Christus. Totsiens. Tot ons tot mekaar Vrydag weer sien.